Dit het my definitief oor baie dinge anders laat dink. En ek dink mense besef net soos almal het 'n storie. Jy weet, soos jy ontmoet iemand en is ontmoeting is so vlugtig. Dis soos hallo, ek Skalk, wat is jou naam? En dan gaan jy weer julle paaie, maar daai persoon wie se hand jy in het geskud het, het 'n hele geskiedenis en 'n hele lewe al gelei en trauma en allerhande dinge. So ja, ek dink mense sal die storie waardeer. Weet jy wat, my eenvoudige antwoord vir hoekom mense moet gaan kyk is, dit is 'n regtig mooi storie en dit is 'n ware storie wat altyd vir my dit is my gunsteling flieks en reeks is. Dit is daai wat op 'n ware verhaal gebaseer is, want soos byvoorbeeld as mens Narcos kyk op Netflix, die lewe van Pablo Escobar, jy raak nader aan so meegevoer met die storie dat jy moet eintlik heeltyd jouself herinner, maar hoor, hierdie was 'n regte mens wat in die regte wêreld geleef het en hierdie goed het regtig met hom gebeur, jy weet. En ek voel so met Canary, jy weet, jy kyk dit en jy vergeet eintlik dat daar hierdie is 'n persoon se gebeure. Dit is nie deur 'n skrywer opgemaak nie, en dit is wat is vir my die fliek vir my persoonlik so besonder maak, ook omdat Charles Johan, wie se lewe dit gebaseer is, het die musiek gedoen vir die fliek en was elke dag op stel en ek het tyd saam spandeer, en dit was my ook baie spesiaal om eintlik so close te kon werk met die persoon wie se storie dit is. Ek dink dis seker maar die enigste manier hoe die status quo dan verander. Ek bedoel, as niemand dit uitdaag nie, gaan dit net nooit verander nie. Ek dink ook hierdie fliek is die fliek se wat ek regtig wil hê mense moet weet is dat die fliek se bedoeling is nie nou om mense kwaad te maak of af te pis. Dit is Christian Olwagen het te hore gekom van Charles Johan se storie gegaan. Weet jy wat, dit is vir my so amazing storie, ek wil 'n fliek maak. En dit is dit. Dit is nie dat ons wil hê hierdie ooms en tannies moet uitstorm en asof almal wat by die fliek betrokke was nou moes 'n kiek kry. Jy weet, as mense kwaad raak nie, dit gaan nie ons bedoeling nie. Dis ook nie, ek dink die fliek se bedoeling, want ek praat nou net, ek kan nou nie vir ander mense praat nie, maar ek dink persoonlik nie die fliek se bedoeling is nou regtig om ons gaan nou die manier wat jy dink heeltemal radikaal verander, en as jy homofoob is dan gaan dit vandag verander en jy moet dan die fliek gaan kyk. Jy weet, dit is, jy weet, as jy op die ou ende anders daaroor dink, great. Maar gaan kyk na die fliek, wees oopkop en sit net terug en geniet die storie. Dit is 'n mooi storie en ek dink 'n belangrike storie. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.